Baie welkom by ons Hebreërs studie. En ons moet begin vandag by Hebreërs hoofstuk 10 vers 1. Maar in ons vorige video het ek gesê, kom ons sê net eers iets oor die laaste vers van hoofstuk 9. Die laaste vers van 9 sê, so sal Christus ook, nadat hy eenmaal geoffer is, om die sondes van baie weg te neem, vir die tweede maal sonder sonde verskyn aan die wat hom verwag tot saligheid. Goed, verwag tot saligheid. Nou, ek wil vinnig terugblaai na die boek van Romeine, Romeine hoofstuk 13, en ek wil vir jou iets lees oor wat Paulus daar skryf teenoor die gelowiges, en dan, skies, ek moes nou plekmerkers nou geplaas het voordat ek nou met die video begin het. Maar goed, jy kan maar saam met my bly. Romeine 13 is die een, en dan wil ek vir jou een gedeelte lees in 1 Petrus 2. Nou, die drie skrifties voorhou, daar is nog meer in die Nieuwe Testament, maar ek wil hierdie as een voorbeeld vir jou voorhou, dat jy net kan sien, waar kom hierdie woorde in Hebreërs vandaan? Nee, wat is die strekking of die betekenis achter dit? Nou, in Romeine 10... Vers 11 staan hierdie woorde, Paulus skryf, hy sê, en dit te meer, omdat ons die tydsomstandighede ken, dat die uur vir ons reeds daar is om uit die slaap wakker te word, want die saligheid is nou nader by ons, as toe ons gelowig geword het. Het jy om? Romeine 10 vers 11, die saligheid is nou nader by ons, as toe ons gelowig geword het. Dan lees ek vir jou 1 Petrus 2 vers 1. 1 Petrus 2 vers 1 en 2. Ja, kom ons doen dit. Petrus skrywe, lê dan af alle boosheid en alle bedrog en geveinsdheid en afguns en kwaadpratery en verlang sterk soos pasgebore kindertjies na die onvervalste melk van die woord, dat jylle daardoor kan opgroei tot saligheid. Nou, as jy in jou Bybel volg, en jy het 'n 53 vertaling soos wat ek het, sal jy nie die woorde tot saligheid in daardie versie lees nie. Ek het dit nou ingelees. En as jy vinnig is, dan sal jy dit oplet, en wonder jy, waar kry ek die woorde, dit staan nie daar nie. Hier is die interessante ding. Van die nuwer vertalings, Engels, Afrikaans, ek weet nie van die 83 nie, jy kan my net bykie nagaan daar, ek sal eindelijk bly wees, ek moet eindelijk self gaan kyk, of die 83 vertaling dit daar insit, maar baie van jou Engelse nuwer vertalings sal die woorde tot saligheid daar in hee. Die rede hoekom hulle dit insit is, omdat die oudste manuskripte het die woorde so dat jylle kan opgroei tot saligheid, in die latere manuskripte het die woorde tot saligheid weggelaat. En die verduideliking wat die mense nou probeer gee, want hulle moet nou dink, hoekom sal die kopieerders dan nou van daardie tyd, as hulle die skrif oorskryf, hoekom sal hulle die woorde tot saligheid weglaat, as dit daar staan? En het kan wees dat het miskien, omdat het moeilik is om te verduidelik, die hele concept van saligheid is iets waarin jy groei, in plaas van iets wat ek ontvang, dan en das dit. Die nuwer vertalings, in verskeie tale nou, sal teruggaan en by die antieke manuskripte bly en dit invoeg. Hulle sit dit terug, hulle sit daar die woorde terug, want het is uitgehaal, hulle sien dit. En nou kry jy drie skrifte, nou ek geef vir jou drie as een voorbeeld, daar is baie meer, wat een baie interessante beginsel na vore bring. Paulus in Romeine 13 sê, die saligheid is nou nader aan ons, as toe ons gelowig geword het. Dit is een baie interessante beginsel. Hoe bedoel Paulus nou nader aan ons? Het ons dit nie klaar gekry nie? Nee. Die Hebreërs skrywer sal sê, en ek, dat ek nou net vinnig gaan uitkom, ek het dit toegemaak, die Hebreërs 9, sy laaste versie, sal sê, um,
Jezus gaan voor die tweede maal verschijnen aan die wat om verwacht tot zaligheid. Dat is een interessante ding. Maar hoe bedoel je verwacht om tot zaligheid? Ze zijn niet klaarzalig, niet? Toen hulle tot geloof gekomen, is niet klaarzalig, niet? Petrus skrywe, verlang sterk soos pasgebore kinderkies naar die onvervalste melk van die woord, dat jullie daardoor kan opgroei tot zaligheid. Hoe bedoel Petrus, je groei in zaligheid? Nou, ons het al hieroor gepraat, hier bij die woordskool, om die baie belangrike perspectief van die Bijbel uit te leggen rondom dingen zoals zaligheid en redding en geestelijke volwassenheid en so voort. Sulke begrippe wat baie gebruik word. Die Bijbelse begrip van zaligheid heeft te doen met een drievoudige karakter. Nou, dat is wat die Bijbel sê. En hier is belangrijk dat jij, als je nog niet daarvan kennis geneem het nie, dat je daarvan kennis neemt, want anders dan gaan het jou poeikie. Jij gaan net van één van hulle weet, in plaats van al drie van hulle, net van één weet, dan lees jij van die ander twee, kan dit niet verduidelik nie, kan dit niet verklaren nie, en dan het jy een van twee versoekinge. Of je gaan een streep door die ander twee trek, want jy verstaan het niet, of je gaan die ander twee lees alsof dit die eerste een is, en jy misinterpreteer die skrif, en jy wil nie dit doen nie. So, hier kom dit, baie eenvoudig. Wanneer daar van zaligheid gepraat wordt of redding, dan wordt daar, die Bijbel plaas dit in drie karaktereigenskappe: teenwoordige, verlede en de toekomstige. So Paulus sal skrywe dat ons, God het ons gered. Hy het ons uitgehaal uit duisternis en oorgebring in die koninkryk van die seun van sy liefde, Kolossense 1. En dit het gebeur, wanneer het dit gebeur? Toe ons tot geloof gekom het. Hy het ons uitgehaal, hy het ons gered, hy het aan ons zaligheid gegee. Ons het, toe ons zalig geword het, in een verlede manier word daarvan gepraat. Uitgehaal. Maar dan sien ons een baie interessante ander ding, die Bijbel praat ook van redding als iets wat dagelijks plaasvind. So ons kan praat van, ek is gered op die 20ste april, toe die Here my uitgehaal het, toe ek tot geloof in Jezus kom, my hart en my knie voor hom buig, en toe ruk hy my uit die duisternis, en daar red hy my, nee, die ou taal, van is jy gered? Nee, dis waar dit vandaan kom. Maar dis nie al wat daar is nie, daar is ook die baie belangrike waarheid, dat Christus my dageliks red, dat ek dageliks gered word van die sonde, dageliks gered word van duisternis. Maar, dan is daar ook die derde een, waarmee ons nou vandag te doen het in hierdie video, en dit is die feit dat redding voltooi moet word. Dit moet nog kom. En jy dink, maar het dit nie gekom nie? Die verlede tyd, die hede, hoe dan nou die laaste? Dit is baie duidelik in die skrywers van die apostels. As Paulus ook skrywe vir die Filippense dat die goeie werk wat God begin het, sal hy voltooi. Die werk moet voltooi word. En daarom is het so belangrijk in Hebreërs dat hy vir hulle skrywe, dat julle sal vasthou aan julle geloof en belydenis in Christus tot die einde toe. Hoekom? Julle staan in Christus nou in zaligheid. Maar die finale zaligheid kom wanneer julle eind uit die geloof vasthou en voor hom staan. En dis 'n baie belangrike Bybelse ding wat jy moet weet. Jy kan nie daar omkom nie. Daar is nie 'n ander manier om dit te verduidelik nie. Ons sal graag wou sê, en baie mense preek dit ook so, as jy tot bekering gekom het, dan en das dit. Signed, sealed, delivered. Dis nie wat die Bybel sê nie. So kan een mens seker wees van jou saligheid. Wel, ek kan seker wees van die werking van God in my lewe, maar ek is seker van my saligheid, wanneer ek voor Jesus staan en kan sê, ek het die wedloop voltooi, ek het die geloof behou. Dis een belangrike ding om te kan sê, dis wat die skrif sê, kan iets anders sê nie. En dit is hoekom die skrywer in Hebreërs hierdie woorde gebruik. Ons verwag hom tot saligheid. Is hulle nie salig nie? Jy sien, dis 'n belangrike vraag, jy lees het nie
Jy sê, ja, die finale saligheid. Die saligheid is nou nader aan ons, as toe ons tot geloof gekom het. Paulus bedoel een van twee dinge, waarschijnlijk al twee. Hy bedoel, die wederkomst van Jezus is nou nader aan ons, as toe ons tot geloof gekom het, 2 jaar, 3 jaar, 5 jaar, 10 jaar, 20 jaar gelede, die hart van die zaak. Maar het kan ook betekenen dat ons eie dood is nou nader aan ons, as toe ons tot geloof gekom het, en beide van hulle is waar. En om die geloof te hou tot die einde toe, is om verseker te wees van die saligheid in Christus Jezus, want hy is my saligheid. En ek word finaal verlos, en as baie ander krachtiger, wil ek amper sê, versies in die Nieuwe Testament, dat hierdie saak uitlig. Nou, ek wil net hierdie drie onder jou aandag plaas, dat jy kan kennis neem daarvan. Dit herinner my aan oom David Pawson. Was hy net hy nie, daar is nog sulke bekende predikers, en skies, die name ontgaan my net altyd op die kritiese oomblik, nee. As ek nou nie daaraan dink, dan onthou ek wie hulle is, maar nou wil ek vir jou vertel op die video, en poef, was het uit my kop het, maar hy het gesê, wanneer sal hy kan sê, ek is vir ewig gered, ek is gered, nou is ek gered, hy sê, wanneer ek voor Jesus staan, dan kan ek sê, nou is ek gered. Ja, dis waar daar die begrip, ek wil hier moet het oplet, omdat, en dan gaan ek nou sommer daarmee stop, omdat die skrywer van Hebreërs vir hierdie Joodse gelowige sê, jou saligheid moet voltooi word, en die voltooiing daarvan is wanneer jy voor Jesus staan, en ons verwag hom, dis die wederkomst of wanneer ek my laaste asem uitblaas, wat ook al eerste sal wees, maar ons verwag Christus as die voltooiing van ons saligheid. Moenie nou jou rug op hom draai nie, sien, daar is die punt, en dit is hoekom dit belangrijk is om die saak uit te lig in hierdie video.